Goeiedag, ek wil vanmôre met jou praat oor Dawid se inname van Jerusalem. Dawid wou baie graag vir Jerusalem ingeneem het en die Jebusiete was in beheer van Jerusalem. Maar hulle het vir hom gesê, daar is geen manier waarop hy die stad sal kan inneem nie. Die stad is te sterk en te goed bewapen en hulle kan nie inkom nie. Dawid se manskappe het deur die watersloot wat na die stad toe loop, ingekruip en die stad oorwin op daardie manier en dit het die Dawidstad geword. Maar die Bybel sê vir ons iets baie duidelik in hierdie situasie. Daar staan dat die God van alle mag was by Dawid gewees en daarom was hy in staat om hierdie wonderwerk te doen. Nou gebeur dit ook met ons dat ons by 'n saak van onmoontlikheid kom, waar ons dink ons kan nie, en die doemprofete kom en vertel vir ons hoe onmoontlik dit is. En dan moet ons onthou dat die God van alle mag by ons kan wees. Maar hoe weet ek dat dit die wil van die Here is? Hoe weet ek dat dit is wat hy wil hê? Daar's 'n paar lyne wat ons kan volg. Die eerste een en die belangrikste is dit moenie vir my eie eer wees nie. Dit moenie gaan oor my in praktyk nie. Dit moet gaan om die eer van die naam van die Here en sy volmaakte wil. Dit moet in lyn wees met wat in die Bybel staan en dan moet 'n getuienis uitkom. In die ou dae, as iemand iets gedoen het en hy sê dit is wat die Here wou hê en dit het nie so uitgewerk nie, het hulle hom gestenig. Dis 'n bietjie ernstig, maar ons moet kyk dat ons dit wat ons doen nie uit eie wil uitdoen nie en dat dit werklik die wil van die Here is en dat daar 'n vrede in ons hart daaroor is. Mag die God van alle mag by jou wees, mag hy jou lei om sy volmaakte wil te doen en mag jy in jouself sy vrede ervaar. Mooi dag.